Groete in die wonderlike naam van Jesus Christus en heet u welkom by verhale van hoop. Maar voor ons na die studie van God se woord gaan, wil ek u vra om u hoofde saam met my te buig. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie dat ons weer eens u woord kan open. Terwyl ons u woord open, bid ons dat u gees ons sal lei en met elkeen van ons praat in hierdie uur dát patons en die wonderlike naam van Jesus Christus ons verlosser en saligmaker. Hoop vir 'n sondaar soos ek. Baie keer sê kerkmense maar hoe kan jy my 'n sondaar noem? Maar elkeen van ons is sondaars of ons eendag gesondig het of nie, ons sal altyd sondaars bly. Ek wil u uitnooi om saam met my te blaai na God se woord in Lukas hoofstuk 15 en daar gaan ons saam lees vers 1 en 2. En al die tollenaars en sondaars het die gewoonte gehad om na hom te kom en na hom te luister. En die fariseërs en die skrifgeleerdes het baie gemurmureer en gesê: Hierdie man ontvang sondaars en eet saam met hulle. Hier sien ons dat sondaars en tollenaars wou na Jesus kom. En die fariseërs en skrifgeleerdes, die kerkmense, het gemurmureer en gesê: Maar hy ontvang sondaars. Die fariseërs en die skrifgeleerdes het 'n aanname gemaak dat omdat Christus met sondaars en tollenaars assosieer, dat hy ook 'n sondaar is. En daarom vertel hy, en ons sien in vers 3 vertel hy hierdie gelykenis. Nou hier is soos wat ons dit gewoonlik verstaan drie gelykenisse, maar dit is eintlik Drie verhale wat een gelykenis uitbeeld. Dit is die verhaal van die verlore skaap, die verhaal van die verlore penning en dan natuurlik die verhaal van die verlore seën. En afhangende van hoe ons daarna kyk en hoe ons konsentreer, kan ons dalk konsentreer op die verlore skaap, die penning en die seën. Maar ek wil graag hê dat ons moet konsentreer hier op 'n herder wat soekend is na skaap. 'n Vrou wat opsoek is na verlore geldstuk, 'n verlore penning. En dan 'n vader wat wagtend is op 'n seun wat weggegaan het en moet terugkom huis toe. Die skrifgeleerdes en die fariseërs Hulle het gekonsentreer om te kyk na wat Christus gedoen het. Christus wou hulle vertel van die liefde van God en hoe jy die liefde van God teenoor ander uitbeeld. Die Fariseërs het gekyk na die tollenaars. Hulle het hulle gesien as landsverraaiers. En hoe kon Jesus met die landsverraaiers vereenselwees? Hoe kon hy saam met hulle deel? Hulle het vir die Romeinse ryk gewerk vir iemand wat nie die beloofde land vir die Jode erken het nie. Hulle het die volk van God verdruk vir hierdie mense. En hulle het Christus in daardie selfde kamp gegooi as die tollenaars, die sondaars. Hulle het hulle in dieselfde kamp gegooi as die rowers en die eg breekers geliefdes soms wil ons ook na god kyk met 'n ander oog ons wil na god kyk soos wat ons dink hy is en ons sien hom nie vir wat hy is nie hy is liefde hy het gekom om te red vir die sondaars in hierdie wêreld vir u en vir my daar is nie 'n sonde te groot of te klein wat hy nie vir elkeen van ons kan vergewe nie om hierdie gedagte meer te illustreer wil ek gaan na Lukas hoofstuk 18 En daar lees ons weer 'n gedeelte vanaf vers 9 tot 14 en ek lees en dit sê en hy het ook met die oog op sommige wat op hulle self vertrou dat hulle regverdig is en ander verag ons het nou net gelees van die fariseërs en die skrifgeleerdes wat neerkyk op die tollenaars en die sondaars twee manne Het na die tempel opgegaan, lees ons in vers 10 om te bid, die ene fariseeer en die ander tollenaar. En die fariseeer het gaan staan en by homself so gebid. Hoog God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is nie, die rowers, die onregverdiges, die egbreekers of ook selfs soos hierdie tollenaar nie. Ek fas twee keer in die week. Ek gee 10% van alles wat ek verkry. En die tollenaar het ver weg gestaan en wou selfs nie eens opkyk na die hemel nie maar het op sy bors geslaan en gesê o god wees my sondaar genadig ek sien vreulein vers 14 staan dit vir ons ek sien vreulein hierdie laaste een het er regverdig na sy huis gegaan eerder as die eerste want elkeen wat homself verhoog sal verneder word en hy wat homself verneeder sal verhoog word geliefdes Dalk is u 'n sondaar. Dalk is jy 'n sondaar. sondaar soos ek. Dalk is ons rowers, dalk is ons egbrekers. Wat ook al daardie sonde mag wees, as u 'n sondaar soos ek is, is daar goeie nuus vir u want Jesus wil met u veriensellig. Hy wil tyd met u spandeer, hy wil in die middel wees. En dan is ons in baie goeie geselskap. Soms dink ons ons is te sondig dat God ons kan aanvaar. Maar daar is goeie nuus. Christus het gekom om te soek die wat verlore is en die drit wat naby aan hom wil wees. Kom ons gaan kyk na nog 'n voorbeeld en dis baie bekend vir almal van u is die gedeelte wat ons lees in Lukas 19 van Saggeus. Ons lees daarvan in vers 1 en hy het in Jerigo gekom en daar deurgegaan en daar was 'n man met die naam van Saggeus, 'n hoof van die tollenaars, een van die hoofsondaars nê volgens die Fariseërs, 'n ryk man. En hy het probeer om Jesus te sien, wie hy was, maar vanweë die skare kon hy hom nie sien nie want hy was klein van persoon en hy het vooruit gehardloop en in 'n wilde vijeboom geklim sodat hy hom kon sien want Jesus sou daar langs verbygaan. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê Sagieus, maak gou, klim af want ek wil vandag in jou huis bly. Daar is 'n uitnodiging vir een vir my in hierdie gedeelte dat Christus vandag met elkeen van ons gemeenskap wil hê. Met elkeen van ons wil gesels. Vers 6 sê: Hy maak toe gou en klim af en het hom met blydskap ontvang. En toe almal dit sien, het hulle gemurmureer en gesê: Hy het by 'n sondige man tuis gegaan. Vir my maak dit nie sin nie. Want moet ons nie bly wees as Christus na nog 'n sondaar gaan om hom tot bekering te bring nie? Vers 8 lees ons: Maar Saggees het gaan staan en aan die Here gesê. Hier kom 'n belydenis van sonde. Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes en as ek van iemand iets afgeper s het, gee ek dit vierdubbel terug. Hy wil nie net belydenis van sonde doen nie, maar hy wil dit ook laat staan en regmaak wat hy verkeerd gedoen het. En Johannes 1:9 sê dit vir ons as ons ons sondes bely. Hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Wanneer ons ons sondes na hom toe bring, dan wil hy ons vergewe. Geliefdes, u kan die sonde na hom toe bring. Hy sal dit vergewe en dan moet ons dit laat saang. Vers 10 Uh, Lucas 19 vers 10 sê want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. As u voel u is verlore, u sondes is te groot dan is daar goeie nuus. Christus het gekom om u te soek en u te red. Kom ons gaan so 'n bietjie verder. Ons gaan lees van 'n man wat gesteel en geroof het maar nou hang hy aan 'n kruis 'n moordenaar en weer eens selfs terwyl Jesus ook aan 'n kruis hang is hy hier besig om met sondaars te assosieer in Lukas hoofstuk 23 van af 39 tot 43 lees ons die volgende En een van die kwaadoeners wat opgehang is het hom gesmaak en gesê As u die Christus is verlos u self en ons Hier is een van die twee wat hang aan die kruis wat daar sy verdiende loon kry maar hy smaat Christus nog steeds Vers 40 sê: "Maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê: Vrees jy ook God nie terwyl jy in dieselfde oordeel is? Hier is die tweede man wat aan die kruis hang." En hy erken hier die Christus wat aan die kruis hang. Hy erken Jesus as die seun van God. En in en 141 sê hy vir hierdie ander man: Ons is tog hier regverdiglik. Hy neem verantwoordelikheid vir syne sonde en hy sê ek het gesondig want ek is regverdiglik hier en dit is wat God van ons verwag. Daar is hoop vir 'n sondaar soos ek. Daar is hoop vir 'n sondaar soos u om na Christus toe te kom is sonderste bely en hy is getrou en regverdig. Hy gaan verder daar in vers 41, hy sê want ons ontvang die verdiende loon vir ons dade. Maar hy het niks verkeerd gedoen nie. Die loon van die sonde is die dood. Maar Christus het aan 'n kruis kom hang om sondaars wat verlore is te kom red sodat daar redding en verlossing vir ons kan wees. In vers 42 sê hy Dink aan my Here wanneer u in u koninkryk kom. Hy vra vir die Here dat hy saam met hom kan wees. Dis in min woorde. Ek wil saam met U wees. Vergewe my asseblief vir dit wat ek gedoen het. Ek wil saam met U wees. Hy weet hy kan nie saam met Christus wees in die toestand wat veroorsaak het dat hy aan die kruis gehang het nie. Maar hy vra hier vergifnis, vergifnis. En Jesus antwoord hom: "Voorwaar, ek sê vir jou, Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Dit is die mooi ding wanneer ons na Christus toe kom. Volgens Johannes 1 Johannes 1:9 wat sê ons moet ons sondes bely, sodra ons ons sondes bely, dan gee hy ons onmiddellik vraggifnis vir ons sondes. Jy hoef nie te wag nie. Jy hoef nie nadat jy die vorms ingevul het nog eers hoop dat daar 'n telefoonoproep gaan kom nie onmiddellik wanneer ons ons sondes bely dan vergewe hy ons want dit is so sy reddende genade vir elkeen van ons werk ons sien hier dat die een man redding uit sy omstandighede soek terwyl die ander een weet as hy sterf is hy verlore het ons die twee mense die een sê red ons wat ek wil net van die kruis afkom Die ander een weet daar is nie uitkoms daar in daardie dag wanneer hy aan die kruis sterf nie en hy wil verlossing in Christus hê. En dit is waarna u en ek ook moet soek. Ek dink hierdie man aan die kruis het so groot geloof gehad het. Om jou geloof te plaas in iemand wat saam met jou aan die kruis hang wat ook geen kans het om daar af te kom nie. Moet jy geloof hê en jy moet weet dat hierdie een die verlosser van die wêreld is. Wanneer een 'n hopelose toestand is, soos wat hierdie man aan die kruis was, is daar net een hoop vir u en vir my en dit is die hoop van Christus dat hy die redding vir elkeen van ons sal bring. Ons weet dat Christus nie op daardie dag saam met hom in die paradys was nie. Want ons lees in Johannes 20 dat toe Maria by Jesus kom, toe sê hy vir haar: Moenie my aanraak nie, want ek was nog nie by die Vader nie. Met ander woorde, hy was nog in die graf. In 'n later geleentheid gaan ons 'n bietjie meer na hierdie onderwerp kyk. Maar wanneer ons na Christus toe kom, dan gee hy vir ons redding soos wanneer ons na hom toe kom. Wanneer ons in sy midde is, sy regverdigheid gee hy vir ons onmiddellik. Dit mag wees dat u nou voel suse sondaar. Dit mag wees dat u sê maar ek is verlore en my sonde, my lewe wat ek al geleef het deur die jare, dit het al te veel opgehoop. Dit is te veel dat ek kan verwag dat God my kan verlos. Ek belowe hier eens verwys na 1 Johannes 1 vers 9 as ons ons sondes bely hy is getrou en regverdig en sal dit vir ons vergewe want Christus het gekom om sondaars te red nie om te kom om te soek na die regverdiges nie maar om die onregverdiges na hom toe te roep dit is daarom dat dit vandag u geleentheid is dat ek lewe vandag na hom toe kan gee want daar is hoop vir sondaars selfs vandag kom ons bid saam Vader in die hemel ons wil vir u in hierdie dag dankie sê dat u gekom het na hierdie aarde om met sondaars om met my te assosieer. Omdat U gekom het om te soek dit wat verlore is. In ons sondige natuur, in die sonde wat ons elke dag doen, plaas ons U elke dag op die kruis. Maar U klop nog steeds elke dag aan die deur van ons harte. En U roep ons nog steeds elke dag want iewely dat nie een van ons as sondaars verlore mag gaan nie maar u wil hê dat elkeen van ons saam met u in die koninkryk sal wees wanneer u daardie dag kom op die wulke om elkeen van die kinders te kom haal mag ons nou weer eens ons lewe opnuuts aan u gee aan die een wat op die kruis van Golgotha gesterf het want ons weet daar is verlossing vir sondaars soos ek dit bid ons in die wonderlike naam van Jesus Christus ons verlosser en ons saligmaker amen goeiedag ek groet u in die wonderlike naam van Jesus Christus ons verlosser en saligmaker en wil u graag uitnooi na ons reeks verhale van hoop ons het 'n gratis boekie wat ons met u wil deel met die titel Hoop vir vandag se gesinne. Hierdie boekie sal u help met gesinsverhoudinge, kommunikasie binne gesinsverband en om trauma te kan hanteer. Mag die Here u reiklik seën.